George is baie bevoorreg om hulle eie Arts Theatre te hê. Nou dis nie net 'n plek waar jy kan gaan om na iemand te luister wat vir jou sing nie, maar hulle doen ook hulle eie produksies, soos The Sound of Music wat nou gaan gebeur. Althea het 'n bietjie daar gaan kuier om te kyk na hulle fasiliteite, om te hoor hoe kan jy betrokke raak en dan ook gaan kyk na hulle wardrobe department waar jy vir jou iets kan gaan huur om te dra vir 'n spesiale geleentheid. Kom ons gaan kuier saam met hulle. Break, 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 break it down. Hulle sê in die ou dae, to be or not to be. Wel, vandag is ons by die George Arts Theatre. Ons het hier by ons vir Quentin. Hy gaan bietjie vir ons vertel wat presies gaan aan. Hierdie was 'n groot verandering 'n paar jaar terug. Ons wil bietjie meer weet. Ons wil die ouens daar bo in die noorde laat weet ons het 'n teater en ons het 'n werkende teater wat huidiglik iets aan die gang het. Ons het iets op die planke. Absolutely, baie dankie dat julle is vandag. Baie welkom by ons. Theater is Quentin. Lekker aan die gang. Ons is al oor die 50 jaar oud wat ons bestaan as 'n arts theater. Amper 100 jaar oud. Ek dink volgende jaar word die gebou fisies 100 jaar oud. Was ons eers 'n skool gewees en toe is daar 'n groepie mense wat voel, kom ons maak hierdie 'n teater. So ons is lekker aan die gang en onlangs het ons ons naam verander na weer ons eie toe, the George Society of Arts Theatre, waar ons baie opgewonde is en ek wil jou graag meer wys. Daar Kan is, ons kom ons gaan kyk bietjie. Dan is hy so, hier is ons wonderlike auditorium. Hoeveel mense kan ons hierso? 217. Dis baie mense. Ja, baie Wow, mense is dis verbaas as hulle dit sien, want jy fantasties. sou nie van buite af dink ons kan soveel mense sit nie. Ons praat van die gemeenskap. Dis nie 'n groot plek nie, maar kan die gemeenskap julle nader as hulle miskien voel hulle wil iets kom doen of Ja. hoe Die teater is lekker oop vir enigiemand. Of jy nou 'n troue wil doen, ons het al troues hier gehad. Regtig? Glo dit of nie, maar begrafnisse ook al. Partytjies, enige tipe event wat jy wil aanbied, is jy meer as welkom om dit te doen. En natuurlik, as jy voel jy wil 'n vertoning opsit, dis so maklik soos 1 2 3, vul die papiere in, huur die gebou en is joune. En die gekappery? Is daar iets aan die gang reg nou? Is daar deadline? Iets baie opwindend. Althea, kom ek gewys O, jou. ons moet sien. Ons moet sien. Christine something was haar naam gewees. Kan O, jy- okay. Ja. Okay. O, hier is hulle. O, dis nou vir die akteurs, is hulle nou hulle Dis die green room. Russie, die green ja, room. dis Ons waar het hulle ook 'n sit en green wag room. en al daai goedjies Julle doen. props department. Op wat het ons hierso? Waar is die So kappery? hier is ons backstage. Die Okay. kappery gaan jou nou wys, maar ons is dis waar ons stelle bou. Dit is waar goedjies gemaak word. Dit is nou byvoorbeeld voor die vertoning sal die akteurs hier staan en gaan 'n bietjie opwarm en wat ook al voor hulle dan nou op die verhoog gaan. Bo is ons rekwisitekamer, die mooi Afrikaans, die rekwisiete. Dis nou hierdie blou deur. Yes, dis waar jy ingaan. Modder. Het en ja, dis eintlik maar lekker. Soos wat jy nou kan sien, ons is besig om voor te berei vir Sound of Music. So, Sound of Music. Ja. Is sy op pad. Nou maar reg ek meen so. ikoniese musiekblyspel. Ag, Almal weet van absoluut. dit. En ons het van die beste akteurs in George gekry. Ek wil tog vra, hoe adverteer julle? Hoe kry julle hierdie mense? Wat Eenvoudig, ons plaas 'n advertensie in die Ja, koerant, Facebook, Instagram, WhatsApp. Daar's hy. En die mense kom en sê, hoorie, Ja. gee my 'n kans. Ek meen as jy vat Sound of Music, ons moes 7 kinders gekies het en ons het 65 kinders gehad wat audisie het. En almal kon. Ja. My maggie, so ons het you get talent to- hier onder, né? Ongelooflik. Die tuinroete is, ek dink nie mense besef hoe groot die talent is hier nie. En ons is besig om dit te ontgin. Mens wil dit amper sê, ons is besig om die skille af te haal om te sien wat gaan aan hier. Ja. Julle tekste, is dit iets wat julle nou maar altyd maar julle leen, kos dit julle om dit op die planke te sit? Is Baie dit so? geld, ja. Is dit? Dis 'n hele Okay, proses. So okay. dis 'n maatskappy in Johannesburg, maar hulle is basies die middelman tussen 'n Al hierdie teater en goeders, korrek. wie ook al die Die regte hou. kopiereg. Ja. Alles die manne En dis wat 'n dit en dis 'n klomp geld. Ek meen dit is so, en ons is bevoorreg dat oor die laaste ek dink 3 tot 5 jaar het ons so mooi begin klim as 'n teater en groei. Ons kon dit sien as die publiek. Julle is nou aan die gang. Dis nie meer so elke 6 maande gebeur iets nie. Ek sien die bord is vol. Daar's so 'n klomp advertensies. Dis een van die eerste goed wat ek probeer instel het. Hulle het toe ek nou aangestel is as die artistieke direkteur om te sê, maar ons kan definitief meer doen. Die kapasiteit is Ek daar, wou George jou is vra, daar. is dit nie jy voel tog jy wil daai kar nog laat vinniger Ja, hardloop? en ons kan nog ons en daar kom nog groot goeders. Is So ja, dit? baie Is opgewonde. dit?